Goeiemôre. Hoop dit gaan goed met u vanmôre. Nou Dawid skryf hierdie sterk woorde in Psalm 42 vers 2-3. Sê hierdie sterk woorde wat hy sê, soos 'n wildsbok smag na waterstrome, so smag my siel na U, o God. My siel dors na U, na die lewende God. Wanneer kan ek die tempel ingaan om voor U te verskyn? Weet, daar's 'n diep, diep begeerte binne Dawid om by die Here te wees, om sy aangesig te sien, om by hom te wees en in sy teenwoordigheid te wees. Daar's hy diep, diep begeerte, soos 'n wildsbok smag na water. Nou, hoe voel u oor die Here? Wat is u begeerte in die Here? Want daar waar 'n mens se begeerte is, want daartoe dryf 'n mens, daartoe gaan 'n mens. Weet jy, jy mik vir dit, jy dryf vir dit. Wat is die begeerte in ons harte? Nou, toe ons nog op skool was, was ons op bivak gegaan, het ons op bivak toe gegaan. En een van die dae het hulle soos 'n 15 kilometer loop laat doen. Weet jy, hier na 'n paar kilometer is jou water op. En weet jy, jy was regtig, jy was dors, dors, dors. En jy, ons kom by 'n beeskrib aan. Jy worry eers oor die slyk op die water nie. Jy skep die slyk weg en jy drink die water. Maak nie saak oor die parasiete daai goed. Want jy is dors. En dit is daai dors wat Dawid van praat. My siel smag na U, o Here. Nou mag ons weer daai dors, daai dringendheid, daai begeerte in ons harte ontwikkel vir ons Here, om in sy teenwoordigheid te wees, om voor hom aangesig tot aangesig te wees. So ek wil jou aanmoedig. Kom ons skep daai begeerte weer in ons harte, sodat ons weer daai dors in ons het om by die Here te wees, om tyd saam met hom te spandeer en voor sy aangesig te wees. Amen. Kom ons bid saam. Here, ons kom vra, Here, skep daai honger en daai dors binne in ons om by U te wees, om tyd saam met U te spandeer. Skep daai honger in ons om soos 'n waterbok te smag na U. En ons vra dit in Jesus naam. Amen.